Een hartelijke goeiemorgen. Ik groet jou in die prachtige naam van onze Heer Jezus Christus. Halleluja. Ik deel graag met jou gedachten uit die woord van die Heer. Ik kan gerust lees Johannes 1 vers 1 tot 14. Eindelijk tot vers 18 toe. Als tekst wil ik gebruik Johannes 1 vers 18. Niemand heeft ooit God gezien nie. Die enige gebore seun wat in die boezem van die Vader is, deed hom verklaar. Ek lees dit graag weer. Niemand het ooit God gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boezem van die Vader is, deed hom verklaar. Je weet, lieve broer, sister, ek dink dit is een van die dinge wat in ons elke dag wandel, lewe, juist so een gemis en een gehapper is, is dat mense God nie kan sien nie, God nie kan sien nie. Ek bedoel, ons sien God nie fysisch met ons oë nie, maar ons sien ook nie eintlik die Here raak in sy woord nie, ons sien nie die Here raak in sy beloftes nie, ons sien nie die Here raak in die dinge wat rondom ons is nie. Ons leef soos mense wat maar net deur die oog van vlees kyk, en ons sien net die hier en die nou, ons sien maar net dit waarteen ons vastkyk. Maar om te kan sien wat Jesus sien, om te kan sien wat God sien en wie hy is, dat ons daarin kan staan en sterk wees, daar die ding mis, en vir daar die rede gryp mense na allerhande strooihalms in die lewe vir 'n geloofslewe, vir dinge wat hulle hoop in hulle lewens kan en moet gebeur ensovoorts. Mense is eintlik net vervaard en vasgevang in die gedagtes van self. Ons vind toe dat die volk by geleentheid staan aan die voet van die berg. Ons lees dit in Deuteronomium 4 vers 11 en 12, waar Moses skryf, hy sê, toe het julle nader gekom en onder aan die berg gaan staan, en die berg het met vuur gebrand tot in die middel van die hemel, met duisternis, wolke en wolke donkerheid. Hier sien ons iets van die glorie en die heerlijkheid van die Here. Maar, sê hy, en die Here het met julle uit die vuur gespreek, julle het 'n stem van woorde gehoor, maar geen verskyning gesien nie, net 'n stem was daar. Jy weet, dis vir mense die probleem, ons hoor baie keer en ons weet nie wat ons hoor nie. Ons hoor die stem van die Here, maar ons gee nie ag daarop nie, want ons sien nie die dinge wat ons hoop om te sien nie. Hulle staan hier aan die voet van die berg, hulle sien iets van die glorie van die Here, maar hulle sien nie die Here nie, want in die hart, dit wat hulle sien, ken hulle nie daar die stem nie, en hulle is nie vertrouwd met die Here nie. Hulle sien op die, hulle hoor iets, maar dis al. En dan sien ons hoe dat die volk constant murmureer en kla, hulle is op pad na die land van die belofte toe, maar hulle gaan nie die land van belofte in nie, alhoewel hulle die stem van die Here hoor, gaan hulle in hulle boue goue kalf. Hulle gaan doen die dinge wat God vir hulle gesê het om nie te doen nie. En so beland hulle 40 jaar in die woestyn. So sterf 'n hele geslag van mense uit, want hulle het God nie gesien nie. Ons hoor God, ons weet nie altyd dat ons God hoor nie, soos hierdie mense in hulle harte oopgestel het vir God en ag gegee het op sy woord nie. Op daai oomblik was dit miskien 'n indrukwekkende ding wat ons gesien het, maar ons het geen begrip en ons het geen verstaan nie. Ons sien nie. Ons sien nie. Moses self is op die berg en hy vra vir die Here, hy sê, laat my tog u heerlikheid sien. En dan sê die Here vir hom, ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Here uitroep, maar ek sal genadig wees vir wie ek genadig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Hier is die Here besig om te sê, het gaan nie net oor dit wat jy dink sien is nie, het gaan nie oor wat jy dink. Jy sien die Here nie, want hy sê verder, ek sal my hand van jou wegneem nadat jou in die skeer van die rots gestel het en my hand oordek jou daar in die rots. Hy sê, en ek sal by jou verbygaan en jy sal my heerlikheid van agter sien, maar my aangesig kan nie gesien word nie, want niemand kan die gesig van God sien en bly lewe nie, sê in Exodus 33. Jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Weet jy, broer, suster, hier is vir my 'n kosbare waarheid in hierdie gedagte opgelê.
Ons sien dit as 'n negatief. Maar eintlik sê die Here, as jy die aangesig van God sien, moet jy bereid wees om te sterwe. Om in die teenwoordigheid van die Here te wees, om met ander woorde 'n kind van God te wees, om te wandel in 'n verhouding met die Here, vra dat ek moet sterwe. Hierdie mens moet sterwe, hierdie sonde in my moet sterwe. Ek moet kom by die plek waar ek aan 'n kruishout vasgenaal word soos my meester, dat ek kan sterwe, want as ek nie sterwe nie, kan ek die aangesig van God nie sien nie, kan ek in die teenwoordigheid van God nie wees nie, kan ek in 'n verhouding met God nie wees nie. Dis wat die Here hier by implikasie vir Moses sê, as jy my aangesig sien, gaan jy sterwe. Jy gaan sterwe. Niemand kan my aangesig sien en bly lewe nie, want in die teenwoordigheid van God, die wat daar kom en daar sonde in jou lewe en daar's mens wees, vlees in jou, gaan sterwe. Ek en jy het 'n keuse om te sterwe in Christus, in die wonderlike verlossingswerk wat hy vir ons kom doen het. Maar as ons met ons sonde voor God verskyn, soos wat dit sal gebeur by die wit troon oordeel, sal die skape van die bokke geskei word na sommige mense wat gaan gered word, na andere wat met hulle sonde, wat nie die sonde laat wegwas het nie, wat nie in Christus nuut gemaak is nie, sal in die poel van vuur gewerp word. Die wat met die teenwoordigheid van die Here kom, met sonde, sal werklik sterwe. Hulle sal geoordeel word. Die Here Jesus kom as die plan van die Vader vir verlossing en van redding. In Matteus 11 vers 27 sê hy, alles is aan my oorgegee, deur my Vader. En niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun. En dan sê hy hierdie woorde, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar, om die Vader te ken. Die Seun moet hom aan ons openbaar, liewe broer, suster. En ons sien dat hy vir ons in die woord gesê het, as jy lees in Johannes 14, dan sê hy, niemand het God ooit gesien nie. Maar die enige gebore Seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. So aan wie hy dit bekend maak. Wil u hê dat die Here die aangesig van God aan u bekend maak, is die vraag wat dan maar sommer so in die lig hang. Wil ek die aangesig van God sien, soos 'n Moses uitroep, dan sê die Here, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Want my juk is sag en my las is lig. Nou miskien vanoggend is daar iemand wat die boodskap gaan hoor ergens as dit aangestuur word van een persoon na 'n volgende, wat nog nie jou hart en jou lewe vir die Here gegee het nie. En jy wil die aangesig van God sien, want jy weet, jou lewe, jou gesoeg, jou gestry, bring jou nêrens nie. Jy sien eintlik net elende en dood in jou lewe, en jy het die aangesig van God nodig. Ek wil nie net iets hoor van die geëerlikheid van die Here nie, ek wil God sien, ek wil met God ontmoet, ek wil my hart en my lewe aan die Here oorgee, dat die Here my siel kan red. Miskien is daar iemand wat luister na die boodskap en jy gaan deur diep waters van beproewinge, uitdagings en krisisse in jou lewe. En jy sê, ek wil nie net hoor aangaande die woord van die Here nie, ek wil die hand van die Here in my lewe sien. Ek wil sien hoe dat die Here my vyand voor my uitdryf. Ek wil sien hoe dat die Here die berg wat voor my staan wegskuif. Ek wil sien hoe dat die Here uitkoms gee. Ek wil sien hoe dat die Here oorwinning in my lewe werk. Ek wil die aangesig van God sien. Miskien is daar iemand wat in 'n huwelikskrisis staan. Jou man of jou vrou is besig met 'n derde party en die liefde het doodgegaan en my huwelik is besig om uit mekaar te val. Jy wil sien hoe dat die Here genesing bring, herstel bring, hoe dat die Here hierdie krisis en hierdie uitdaging vir jou wegneem. Miskien is daar 'n kind in jou lewe wat baie teleurstel en wat op plekke en in situasies beland het en jy vrees vir die lewe van jou kind. En jy wil die aangesig van God sien. Wat is die uitdaging waarmee jy vandag worstel?
en gekonfronteer word. Die Here sê, kom na my toe. Wil jy die aangesig van God sien? Kom na my toe. Jy wat vermoeid en belas is, want ek sal vir jou rus gee. Ek sal jou rus gee. Hoe gee jy rus? Hy sê, neem my juk op julle. Die juk is die kruis. Jesus het vir ons die kruis kom dra, sodat hierdie lewe wat ons lewe sonder Christus, wat ons eintlik net op pad vat na 'n ewige verdoemenis, omdat ons hom nie ken nie. Hy sê, neem my kruis op julle, elke dag. Want ek is sagmoedig en nederig van hart. En as julle julle kruis elke dag opneem, ek sal julle rus gee vir julle siele. Want my juk is sag en my las is lig. Ek bring jou by die plek waar jy die Vader kan ken. Want hy sê, ek sal aan jou bekend maak. Want hy besluit aan wie dit openbaar. Alles is aan my oorgegee deur my Vader. Niemand ken die Seun nie. Ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie hy dit wil openbaar. Sal ek en jy vanoggend ons toevlug neem na die Here toe. Here, ons kom vanoggend in die naam van Jesus. Ons kom vanoggend en ons bely die naam Jesus Christus, die Lam van God wat vir my die prys betaal het, sodat in Christus ek die lewe kan ontdek en ken en ontvang, dat het my lewe kan verander en vernuwe. Vader, ek staan vanmôre voor U met al die uitdagings wat hierdie ou wêreld na my toe bring. En ek besef vanoggend net een ding, al wat ek nodig het, die enigste ding wat ek nodig het is, ek wil die aangesig van die Here my God sien. Ek wil die Here in my lewe ken. Ek wil die hand van die Here in my lewe ervaar. Ek kyk vanoggend, Here, oor die probleme heen, oor die uitdagings heen, oor al die seerkrente leerstellings heen. Ek kyk vanoggend om die aangesig te sien van U, my verlosser, my redder en my Here. Vader, hier is ek. Ek gee myself. Ek neem vanoggend U juk op my. Ek neem vanoggend U kruis op my. Ek sterwe in myself, Here, sodat U in my kan ontwaak en kan lewe in Jesus kosbare naam. Amen en amen. Geliefdes, vat die Here op sy woord en jy sal vind die Here is getrou en hy sal hom aan jou openbaar en hy sal jou deurdra. Hy is jou God en jou losser. Die Here seën jou.